Stephan Nel, ek is die besturende direkteur by Case IH vir Suidelike Afrika. Ons is vandag hier by Lamb Champs 2023 as een van die trotse hoofborge vir die aangeleentheid. Die rede hoekom ons hier is, is natuurlik om lekker te kom tyd spandeer saam met families. Dis 'n vragskape wat op die spit lê en ons is regtig sien uit om die dag saam met nie net ons eie families nie, maar saam met die van ons boere en die van die gemeenskap te spandeer. Met Case, ja, met Case. Met Case, ja, met Case.